In Romeine 10 sien ons dat Paulus skryf dat hy hierdie urge het, hierdie ding in sy hart en dat hy bid dat elkeen om hom sal weet van Jesus en Jesus leer ken. Maar as ons dan verder gaan, ons kyk hier by vers 16 rond, dan praat hy oor Jesaja wat vra: "Here, wie het ons boodskap geglo?" Die geloof volg uit die aanhoor van die boodskap en die aanhoor van die boodskap volg uit die prediking van die goeie nuus wat handel oor Christus. Ek wil jou challenge hierdie week dat jy weer opnuut 'n dringendheid in jou hart sal hê om vir mense die goeie nuus te vertel. Mense gaan net weet van die goeie nuus as ons dit met hulle deel. As daar iemand op jou hart is hierdie week, maak met hulle afspraak. Raak weer dringend daaroor om die goeie nuus, die evangelie van Christus met mense om jou te deel en bid vir hulle. Jy moet 'n awesome week hê.